Ek se skattie, ek se skattie, kyk hoe hottel ek deur die veld. Ek se skattie, ek se skattie, kyk hoe hottel ek deur die veld. Ja. Friedel, ja. Wat is jy, 'n skaap? Ja, maar nie enige skaapie nie. Ek is Jesus se skaapie. Is jy Jesus se skaapie? Ja, ek is Jesus se skaapie. Huh? Dis 'n groot voorreg. Ja, en dis lekker hoor, dis lekker. Is dit lekker? Ja, jy het er niks te worry nie. Niks te worry nie. Nee, hy sorg vir ons. Ja? Ja. Want hy is die goeie herder. O, hy is die goeie herder. Ja. Ons lees ons daar in Johannes daarvan. Ja, Johannes 10. Ja, Johannes 10. Ja, hy sê ek is die goeie herder. Ja, die goeie herder. Ja, hy tas ons op. Ja, ek kom daar rond huttel en skattie wees. Ja, en hy sal my optas. Ja. As ek 'n tikkie 'n stoute skapie is, nee, 'n stoute skapie. Ja, soos ek nou maar gereeld is, nee. Ja, maar Friedel is mos maar baie keer bietjie stout. Ja. Nou, ja, ek is Jesus se skapie. Ja. En as ek stout is nie, dan tot hy sy kier en hy hak my so in die nek en dan sê hy, kom Friedel, nie daar nie, hier na toe. Ha. So dis hoe die goeie herder maak. Ja, en dis hoe Jesus maak. Hy's altyd by my en hy tas my op, altyd. Ja, maar dis hoe Jesus maak. Hy is die goeie herder. Hy pas ons op en by hom is ons baie veilig. Ja, baie veilig, baie veilig. Hoe weet jy dit? Want hy het sy lewe ter ons afgelê. Hy het ons dood gegaan. Ha, so sal die goeie herder wees. Ja, maats. Presies net so. Kom ons sê vir die Here dankie. Dankie Jesus dat U ons goeie herder is. Amen. Amen. Ek is skaapie, ek is skaapie, ek is Jesus se skaapie. Mooi bly maas. Tada julle.